Die Blauwbullesse spanbestuurder Wynie Strydom het in sy roemryke loopbaan van twee dekades die voorreg gehad om saam met rugbylegendes soos Joost van der Westhuizen en Mornay Steyn te werk. Strydom sê om al die goeie oomblikke van Loftus Versveld te onthou is haas onmoontlik, maar die 1998 Karibeker oorwinning lê hom vooral na aan die hart. Dan 2007 se finaal in die Super Rugby, die Super 14, toe ons in Durban teen die Sharks gespeel het. Ek kan nie vir jou sê wat se emosies en wat se adrenaline het gepomp op daai stadium. Het was absoluut die hoogtepunt van enige ou wat met rugby betrokken wees. Die vrienden wat hy oor die jare gemaakt het, is ook iets wat hy vir altyd sal koester. Dit is die ding wat die beste van die hele rugby is. Al die fantastische mensen wat je ontmoet het. Die seuns wat daar aankom. Derek Hougaard is een kind wat daar aangekom het. Hy wen vir ons in 2003 die Karibeker. Nou is hy een man. Hoewel Strydom aftree, sê hy sy bloed sal altyd blauw wees. Ek sê altyd in die Karibeker finaaltyd, hier in Pretoria. Jy weet is in Oktober maand. En dan is die Jacarandas op hulle beste en op hulle mooiste. In die jaar is die bulle in die Karibeker finaal is. Dan kan jy kyk, daai Jacarandas is nie pers nie, hulle is ligblou. Strydom praat met groot lof van Tim Glulane, die nuwe bestuurder wat by hom gaan oorneem. Achieve what I want to achieve. I've won the people's jersey with pride and I was serving it. And I was outside, not a player, but I knew that I had a role to be a team player. Strydom beplan ook om 'n boek te skryf oor sy ervarings by die Bulle. Gerard Pretorius, E-News, Pretoria.